Wat sal jy sê is die hoof rede wat mense jou kom sien? Ja, so ek kan vir jou sê dis baie maklik, want dit is elke keer presies dieselfde. Dit klink anders, maar die wortel is dieselfde altyd. Die vrou voel nie gehoor nie, die man voel nie gerespekteer nie. Elke keer. Elke keer. Jy hoor my nie, jy sien my nie. En dis waar pyn in verhouding kom, want vrouens kry seer deur mans, deur die manier hoe hulle liefgehê word, because they feel rejected. En mans word verkleineer deur hulle vrouens. As ek bereid is om te laat gaan van die happily ever after prentjie, want dit is nie real nie. Die "ek het my prins ontmoet en hier gaan ons in die koets en daar gaan ons", want happily ever after het moeilike besluite, het fights, het argumente, het teleurstelling, het soveel dinge. Dis happily ever after. Ek dink dit is nie altyd maklik vir mense om oor hulle gevoelens te praat nie, so dan hulle los dit maar net en dan bou dit op en dan eendag dan ontplof het. Dan plof dit en dan gooi jy alles, jy haal elke liewe dingetjie uit. Die sleutel tot kommunikasie is die gewilligheid om jou maat se hart te hoor. Baie mense wat se huwelike bietjie platval, is mense wat disconnected is en ek dink, as ek dink aan God en my, daar gaan nie verhouding wees as ek nie met hom kommunikeer nie. Daar gaan nie intimiteit wees as ek en hy nie praat nie, as ek nie in my prayer room is nie. So kommunikasie is baie belangrik. En soms, dis hoekom ek sê dit is nie altyd affairs of addictions of al daai goed wat verhoudings vernietig nie. Dit is die oomblik na oomblik daaglikse disconnect wat gebeur. So wanneer ek met jou kommunikeer, dan kommunikeer ek vanuit my wêreld uit. Ek kommunikeer vanuit my verwagting uit. Ek kommunikeer vir wat ek wil hê, jy weet. Maar en ek dink baie keer wanneer ons met kommunikasie te doen het, is dit baie meer luister as praat.